Die heerlijkheid van ons God, wat alles beweegt, doordring die ganse heelal en skyn glansend in een meer en minder en flouwer in een nauwer steeg. In die hemel wat die meeste van zijn licht ontvang, het ek dinge gezien wat van boe afdaal. Alles bly echter in een geheimenis vastgevang. O geduchte Apollo, ik smeek jou verkracht om mij zo aan die laatste taak te wij, dat mensen mij die laurierkraans waardig acht. O julle wat gretig is om oor nabij te hoor, en in julle boot die wit sproeispore volg wat julle singend op die windse maat bekoor, draai liever om, terug naar julle dobberende skepe, want die see's splintergolwe is levensbedreigend. Misschien skeur die chaoswinde julle seile aan repen. Julle mag wel die spielglad see met julle boot bestryk en dan my skuimspoor voorzichtig naspoor, voor die soutwater weer eens onstuimig opstoot. Reken nou net, lezer. Als ik niet voort zal gaan met mijn gedicht nie, nou halt roep, hoe gretig jij zal verlang om die verdere gang te verstaan. Voor een oomblik gee Beatrice mij aan mijzelf oor. Toe begin zij met een stralende glimlach, wat zelfs een man tussen die vlammen zal bekoor. Onzekerheidse ruk en stoot laat jou weifel. Hoe billike wraak rechtvaardig en eerbaar vergeld kan worden, dit dompel jou nou in twijfel. Maar ik zal jou gedachten gauw daarvan bevrij. Luister nou met aandacht, terwijl ik probeer om jou omzichtig in een groot waarheid in te wij. Die goddelijke goedheid wat jaloezie laat faal, vonk sy innerlijke vuur so uit, dat God sy eeuwige skoonheid uit sy skepping straal. Al die lewe wat uit sy bron saggies motreen, is volkome vry en aan niks onderhewig nie, dit is ook onafhankelijk van aardse seem. Vestig jou oë om Godse hoogtes te peil, hy ken jou diepste wese. Laat jouw woorden vaar en gee nou aandacht aan mijn woorden tot jouw heil. En soos mens een vonk ten een vlam sien aanvlei en binnen een stem haar ander gehoor word, as een die nood dan hou en die ander sag wegglei, so het ek in die lucht nog lichte gesien gloor, wat min of meer in cirkelgange beweeg, na gelang van dit wat hulle innerlijk bekoor. En toe, tussen die jubelende skare, hoor ek so Hosanna galm, dat ek steeds begeer dat het mij weer moet bekoor. Dwaase ambitie en eersig van een sterfling. Hoe ijdel is die retoriek wat meebring dat julle vlerke jou tot afwaartse vlugte dwing. Een soek aforismes op, een ander die wet, ander weer heers door geslepenheid en geweld, nog een ander misbruik vir selfgewin gebed, door plundering of door onheilige wee, en hunker steeds na die vlees se genieting, terwijl een ander om aan ledigheid oorgee. Die gloriesang het alle verwachting oortref, ook die van al ons muses en sirenes, net soos een eerste lig sy weerkaatsing ophef.
soos twee reënboë, kleurryk en neffens mekaar, soms kromrug oor 'n deursigtige wolk buig, as Iris die aarde met reensag druppels bewaar. So weerkaats die buitenste boog, die binneste boog. Net so is die stem van daar die dwalende nimf, deur liefde verteer, soos mis deur die son oog. Mense moet liefs sagweg met hul oordeel omgaan. Anders is hulle soos die wat are optel lank voordat die oes ryp in die halm staan. Ek het altyd opgemerk hoe die doringstruik dwars deur die winter ferm en stekelrig is, maar later 'n roos dra wat pronkig met sy kroon prik. En ek het ook gesien hoe 'n seilskip met hoop reguit en blitsvinnig oor die grys see vaar om by die hawe se nou ingang op rotse te loop. Verweefde siele het met uitwaaier vlerke voor my verskyn en ek het my verwonder. Lofvreugde is op my afgedruk soos merke. Elkeen van die siele lyk net soos 'n rubyn, waarin die son se strale so helder brand, sodat die lig in my oë weer kaatsend skyn. Dit waaroor ek nou aan julle iets moet berig, het geen stem ooit vertel of ink beskryf nie. Selfs verbeelding gaan mank aan hierdie diep insig. Gods geregtigheid is verborge vir mense, maar in sy hemelse koninkryk vou hy sy sluier oop. Dan kry mense 'n uitsig op sy wense. Aardse skepsels, stommerike, wees verbuister. Die eerste wil, goedheid is in homself. Wie kan dit van homself, die opperste goedheid, verwyder? Liefde, wat jou so met 'n glimlag versier. Die fluitklanke was met jou soetheid gevul. Die heilige gedagtes het jou koers bestuur. Soos die gespanne snare van die lier, elkeen net een noot kon klink en die harte kon steel as snare gestreel is met melodie as seën. Net so, sonder om te talm en my te laat wag, het melodieuse klanke van die arend uit sy klankkrop na my gekom met al sy pracht. In keel en snavel word dit 'n stem en vandaar dring dit klankryk en soet my ore binne. Ek het daarna verlang en in my hart bewaar. En net soos 'n goeie luitspeler die sanger met die streel van seningssnare begelei, so word die liedse klank dan ryker en pragtiger. Met verbuistering draai ek my nou na die vrou wat my begeleidster was. Net soos 'n kind soek ek vertroosting by haar op wie ek vertrou. Sy besweer my onrus en met verwondering hoor ek, jy is in die hemel en jy weet dat net die goeie ons tot besinning kan bring. Leser, ek hoop om terug te keer sonder waan na die hemelse hof van triomf. Daarom het ek oor my sondes getreur en op my bors geslaan. So vinnig as jy jou hand, onseker, bewend terugtrek uit 'n kersvlam, so het ek my toe in die sterrebeeld van die tweeling bevind. O glansryke sterre, o lig, swanger, kragtig bo die mensen, waaruit ek al my vernuf met grasie ontvang, dit is prysenswaardig. My siel kom na jou met die eerbiedige bede,
dat ek kracht vir die hobbelige pad sal kry. Ek weet hierdie weg versamel moeilikheid. Soos 'n voeltjie tussen die geliefde lover, nadat sy op haar kuikense nes gesit het, dwars deur die nag wat geheimenisse omtower, weer hulle geliefde gesiggies wil sien, nadat sy met moederlike sorg kos versamel het. 'N Moeilike, maar blye taak om te voorsien. En terwyl die roosvinger daarraad uitsprei, wag sy doodsaam vir die son se aantog, of skoon haar oë na die horison wy. So bly my Donna Mia vol afwagting kyk na daardie gedeelte van die hemel waarin die son met minder spoed uitwyk. Al het elke digter aan haar een vers gewy, en al het hulle aan Muses se borste gedrink en op die soetste borsvoeding gedei, is al die verse en beelding net 'n kopknik om daardie heilige glimlag voor te stel, en faal dit om haar heilige gesig uit te druk. Waarom laat jy jou so deur my skoonheid boei, en wy jy jou nie aan die fraai tuin nie, die tuin wat Christus met sy liefde laat bloei? Daar groei die roos waarin die goddelike woord mens geword het. Daar is die lelies wat 'n lieflike geur versprei op pad na die goddelike oord. Ek sien die wiele draai so binne 'n uurwerk dat, vir die een wat verwonderd daarna kyk, die eerste stadig lyk en die laaste of dit vlerk. So het die kore gedans, sommige vinnig en ander teen slakke pas, en my laat deel in die rykdom en die vreugde van hulle lig. 'N Vlam het 3 keer om Beatrice gewentel, met so 'n goddelike lied dat ek my geheue se sleutel verloor het om dit te kon grendel. Daarom bewe my pen, sonder dat ek dit kan beheer, want my verbeelding moet sulke fyn voue bestryk, nie net met taal nie, maar ook met 'n simfonie van kleur. O, hebsig, kwaadse wortel, wat sterflinge verdwelg in jou donker diepte, dat hulle almal se krag wegkwyn. Hulle oë word deur die branders verswelg. Die goeie wil nog blom in die nukkebolle, maar jou reën wat in vla aanhou neersif, verander ryp pruime in bedorwe knolle. Want opregte geloof en klare onskuld pryk wel in die hart van kinders, maar verdwyn dan nog voordat hulle die volryp wasdom bereik. Ek moet toegee dat ek hier die knie moes buig. Meer as enige elegiese of liriese digter ooit wat ontroerd deur die tema na sy asem hyg. Van die eerste dag dat ek haar gesig in hierdie lewe gesien het, tot hierdie oomblik, was my loflied vir haar in donker gange 'n lig. Maar nou skiet my verse te kort om haar met woordkoorde vas te hou, soos 'n digter wat hier en nou die grens van taal gewaar. Ek het 'n rivier van lig skuimend sien beur, gekleur met die son se goud tussen walle wat beskilder was met lenteblomme se kleur. Uit hierdie stroom het lewende vonke gerank en aan elke kant van die blomme neergesak. Hulle was soos rubyne wat in goud sprank. En dan, asof bedwelm deur al die heerlike geur, het hulle weer afgeval tot in die hemelse stroom, en soos een ingegaan het, het 'n ander uitgekeer. Nooit dors 'n troostlose baba so innig na sy ma se melk, as wanneer hy wakker skrik
en die skerp lig sy voorkop belig. So het ek ook, om nog skoner spiels van my oë te maak, afgebuk na water, wat daar murmel, zodat ons in die waterspiel kan verblij. O lig van God, waardoor ek die hoë oorwinning van uw ware koninkryk met vreugde kon sien, gee my die inspiratie vir 'n fyn beskrywing. Soos hy heuwel omspiel in die waterstroom aan sy voet, asof hy op sy beeld verlief is, wanneer grasse en blomme hom ryklik bekroon. So, in duisende rye rondom die ligrangskik, het hulle omhoog geryk, en ek het al die siele gesien wat swaar aan lof dra en voor God buk. Tot in die geel van die ewige roos, waaruit die stygende lofgeure kom, tot by die son, wat ons met ewige lente troos, het Beatrice my, swygend met verwondering aangekyk, en tog begeer om te praat, en gesê, kyk hoe gloedryk is die wit getooide vergadering. In die vorm van een wit roos, wat sierlik oopgevou het, het ek die heilige leerskare gesien. Christus het sy bruid met sy bloed gekoop. Engele het soos 'n swerm bye, wat die een oomblik op die blomme afpeil, en dan weer gonsend opstyg, na waar soetheid hulle vluit laat geluk, genoeglik gewoel in die groot blom, versier met soveel blare, dan weer opgeglip na waar hulle liefde vir ewig saamkom. Terwyl hulle sag tussen die blomkelke afgly, het hulle geskenke van liefde en vrede uitgedeel. Hulle dit met hulle vlerk fladder reggekry. My verlange na Beatrice groei elke uur. Sy loop sag in my drome. Ek verlang soos na 'n kathedraal waar stilte en skemer duur. Sonder om 'n woord te stotter, het my oë na haar uitgereik en gesien hoe sy vir haarself 'n kroon vleg met die glansende strale van die Alhoë. Opperste lig, wat so ver verhewe is bo mens se begrip, skenk aan my geheue 'n afdruksel van u volmaakte beeldenis. Ek vra u, gee aan my woorde soveel krag, dat dit 'n geringe vonk van u glorie mag nalaat aan die toekomstige nageslag. Want deur 'n vleugie hoop aan my herinnering in al hierdie verse klankvol te laat echo, sal siele u grootheid majesteitlik besing. Hier het krag ontbreek vir die hoë verbeelding, maar my begeerte en wil is diep ontroer deur die liefde wat die son en sterre laat sing. Hoe ontoereikend is woorde om dit te beskryf wat ek gesien het en aan my geheue geknoop is, maar om dit weinig te noem is om te oordryf. O ewige lig, wat alleen in uself woon, alleen uself deurgrond, op uself gerig, uself bemin, u glimlag en u liefde toon. In daardie sirkel, wat deur uself verwek is, en in u as weerkaatsende lig verskyn, was ek met 'n pleroma van verwondering daarvan bewus. So 'n hoë vlug was vir my onmoontlik, maar my tastende verstand is onverwags getref deur 'n ligstraal waardeur my doelwit geluk. Hier ontbreek krag om die misterie te oorweeg, maar my begeerte en wil word reeds bestuur soos 'n wiel wat egalig om 'n as beweeg, deur liefde wat die son en ander sterre aanvuur.